reed vermoor, so hoe die hel kan hy nou nog byl kry? Nog nooit in ter ewigheid nie. Hy sê, was toch al goeie, net die parte van hy was op, is het so gelees, soos een wat, soos hy gewoonlik maar lee met die hand, soos een wat slaap, soos hy gelee. Van hy het vir ons gesê, ons hy kom, sy tip. Sy tip sê hy vir my, hy vir my gesê sy tip. Eerste was nou, hy wat hy wou. Die arm wat hy gebrek geslat het en hy hou hier achter hom. Die met die kop? Die met die kop, hy was nou erg. En had hy nog, en had hy altyd was die kop? Ja. Ons kinders wat doodgemaak, hy sê die bed nog, hulle kan nog hulle aansoek vir byl. Hy toe vir my, hy sê nog byl, hy sê aansoek vir byl, wat is dit toe laat op? Hy moet net die kere nie. Hier hoor, hy moet net die kere, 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 hy sê hem mensie. Altyd na my toe gekom van my kokkeheer. Sy sal heel dag gaan onder by my sit tot die aand toe. Hy bly vir my sorry sê elke keer. Sê kom sê, dan gaan jou sorry, gaat nie nou met my kind terugbring nie.